Dit is Saterdag 1 Augustus en die Wesbank gemodifiseerde sedanmotorsirkus is saamgetrek op die Goldfields renbaan buite welkom. Het is 'n koel, winderige en stowwerige dag, maar die rengeesdriftiges van die Goldfield is hier om die grootste skouspel in Suid-Afrikaanse motorsport te kom beleef. Al die groot kanonne is hier, die Audi, Ford, Mazda en Opel renspanne in klas A, die BMW, Nissan en Porsche brigade in klas B, die Toyota span in klas C en die Toyota en Golf spanne in klas D. En die name, Moss, Aberdeen, Van der Merwe, Morgenrood, Briggs, Joubert, Viana, Coetzee, Damso, Repsol, Windham en Kaap. Die huidige puntestand weerspieël die situasie tot voor Kainami weens 'n beswaarappel wat nog beslis moet word. 6 oorwinning vir Moss in klas A en 'n warm stryd wat voorlê vir Van der Merwe en Aberdeen. Die BMW loop gemaklik voor danksy oorheersing deur Leon Joubert en Tony Viana, maar die spul van gesprekke tussen vervaardigers is die beperkings wat deur die beheerkomitee opgelê word. Started the season with all the turbo cars on 52mm restrictors, and the Audis were showing a certain amount of dominance, so we thought we had to adjust that. And our decision to bring the fast cars back to the slower cars was put into practice by reducing the restrictors on the Audis to 48mm and the one on the Ford from 52 to 50mm. And at Kailami we found that seemed to be a pretty good thing to do, except that we seem to have gone, for some reason or other, in amongst the total engine management system, too far down on the restrictor size on the Audi. So for this weekend, what we've done is we've lifted the Audis from 48 to 50. That's in line with the Ford, which is on 50, and the Opel, which is still a bit of a mystery to us because it's had handling problems and other problems. We've now left at 52. So we've got the Audis and the Ford at 50 and the Opel at 52. Terwyl Terry Moss in sy Rothmans Audi oefen, hoor ons wat sy spanbestuurder Bernie Mariner oor hulle kanse te sê. And it's running a bit better, but it's not what it should be. But we just have to be conservative with what we do with the management system. 'n Welkome verskyning in die Goudveldse Kuipe is die Opel renspan met hulle indrukwekkende Calibra. En waarnemende spanbestuurder Alan McDonald sê hulle het hulle oor 'n mik gewerk. So we've been here since Monday evening, spent Tuesday testing, trying to sort the engine management out a bit more, fine-tuned it since Kailami. We had a lot of problems with the engine fouling plugs after a short distance in the race because of too much fuel and various other things. So we have the engine a bit better. I don't say we have it right yet. We also have a problem with tyre wear, which we found on Tuesday. Very abrasive track, and we're finding that it appears that the tyres we have aren't hard enough for the circuit. Die Sasol Ford renspan met Sarel van der Merwe agter die stuur het baie goeie tye in die nie-amptelike sessies opgestel, maar in die amptelike oefenrondes het die ongeluk hulle getref. We fitted a brand new head last night and it was apparently boarded into the water jacket. So that's why we're blowing out all the smoke. The water was getting into the system. And we're changing heads now, so we should be okay for the race. The only problem is, of course, I'm going to start at the back. So it looks like I'll be busy. In motorwedrenne is dit breukdele van sekondes wat tel. En na die amptelike oefensessie het Ben Morgenrood sy baie goed voorbereide 3-rotor Mazda op die eerste posisie van die wegspringrooster gepryk. Byna 1,5 sekonde terug was dit Terry Moss se Rothmans Audi en in klas B 'n verrassing met Johan Coetzee se Gearmax Skyline voor die BMW's van Joubert en Viana. Klas C is gelei deur Pat Duckham in sy Fram Sierra, nog 'n verrassing, en klas D, nie verrassend nie, Steve Windham in sy Automark Toyota Conquest. It was a quick time, but what we did is we fitted qualifying rubber to the car. We're taking a chance. The other guys have all gone to harder rubber because the circuit's very abrasive today. I've gone the opposite route. It's worked for qualifying. Whether it's going to work in the race, we'll have to wait and see. We got the miss out of the car, so it's feeling good for today. But the only problem is on the start, you know, got that long straight down the main straight, and that's where I'm going to pick up a bit of a problem. If I can get to the bottom of the straight in front of them, then I think I'm okay. But to get there, that's the other story. Done a lot of hard work, and we reckon we deserve it here. Unfortunately, yesterday we couldn't get the car down here, so it's only arrived this morning. So we weren't quite sure whether it would be quick enough or not, but all the work's paid off and we put in a couple of flies and it really went well. The car performed like a dream. Die spanning kan baie duidelik in die lug aangevoel word terwyl die voorbokmotor die renjaars die hoofbouvak binne lê. Dit is 8 baie harde rondes wat voor lê en almal se oë is op die voorbokmotor, die opposisie en die wegspringligte gerig. Die ligte groen is dit voet in die hoek, maar hou vir Michael Briggs in die Calibra dop. Die eerste paar draaie in enige wedren is van groot belang, want daar het jy jou beste kans om jou posisie te verbeter. Briggs doen dit skitterend, terwyl Ben Morgenrood reeds sy teenstanders begin agterlaat. Gary Dunkerley en sy Seibert Porsche
kon om een of ander rede nie sy goeie oefentye in die nie-amptelike sessies herhaal nie. Maar soos Michael Briggs benut hy die eerste 2 draaie goed en neem hy die 4de plek in klas B by Terry Driver se Mazda RX-7 af. Af in die langste pouvak in Suid-Afrika en die klas A motors haal hier snelhede van tot 300 km/h. Briggs se bedoelinge met morgenrood is baie duidelik, maar Van der Merwe het reeds by Aberdeen se Bowsel Audi verbygekom en lê nou 4de. Terwyl Ben Morgenrood se Mazda slegs sowat 450 remperkrag lewer, teenoor die 560 van der Merwe se Sasol Ford Sapphire, het Morgenrood 'n gewigsvoordeel en is die resultate van indringende windtunneltoetse by die WNR nou reeds baie duidelik. Die waaghalsige bandkeuse van die span sal natuurlik vroeg in die wedren 'n voordeel wees, maar dit kan om later in die wedren duur te staan kom. Dis die stryd in klas B en het lyk of Johan Coetzee toe nie daarin kon slaag om tot aan die einde van die agterste pouvak voor Dion Joubert te bly. In klas C is Pat Duckham ook reeds deur Serge Damsou verbygesteek, terwyl Dave Repsold en Keith Carr die druk van agteraf toepas. George Besuidenhout, Richie Jude en Don Bruins vorm die agterhoede. In klas D is het Rich Sorensen in sy Volkswagen Golf en hy is in 'n titaniese stryd met Steve Wyndham se Toyota Conquest gewikkel. Maar sedert Wyndham se toetrede tot Wesbank wedrenne vroeër vanjaar kon Sorensen nog nie veel van sy oorheersende vorm van verlede jaar herwin nie. Dit is die gaping wat Wyndham, wat 'n baie sterk reputasie vir sy toewyding het, so vroeg in die wedren al opgebou het. Dis die 3de ronde en Ben Morgenrood se bande het nog al die klou vermoë wat hy nodig het. Die gaping tussen hom en die Opel Calibra van Michael Briggs is reeds 4 sekondes en vergroot teen sowat 1 sekonde per ronde. Sarel van der Merwe toon geen teken van die enjinprobleme van vroeër nie en haal alles uit wat hy kan om nader aan die Rothmans Audi van Terry Moss te kom. Let 'n bietjie op hoeveel vinniger hy deur die 160 km/h draai kom. Op na 5de rad en nou is dit voet in die hoek teen die 1,5 km lange pouvak af. Moss is baie bewus van die Ford wat van agteraf tot langsom inskuif. En nou is dit die man met die grootste hart wat vastig gerem trap en die eerste deur die draai sal gaan. Die man sal moet toegee. Moss het die renlyn en aan die buitekant lê die gruis en wag en Van der Merwe is van die baan af. Selfs al kan hy voortgaan is dit waarskynlik die einde van sy wedren. I turned in very late on the rubble. But in that case I had an option. I could have braked earlier so I didn't want to be involved in the corner, but I was contesting the corner there, and I think you could actually blame me for that spin myself, because I knew it was going to be a tight one, and I should actually have braked earlier. 'n Eerlike en grootmoedige Sarel van der Merwe, maar intussen is daar geen keer aan die vleiende Ben Morgenrood nie. Of is daar drama in die Goudveld? Morgenrood misreken om met die dubbele linkerhander en net voor die hoofpouvak amper is Briggs en Moss ook daarmee heen. So 'n ekskursie kan droewigheid vir die bande voorspel. Nog drama. Die Calibra van Michael Briggs kom tot stilstand 'n paar honderd meter verder en dis sekerlik 'n baie verbaasde Terry Moss wat die voortou erf. Chris Aberdeen in die Bowsel Audi het glad nie 'n gelukkige dag nie, maar kom ons luister na sy rentegniek om die draai. In klas B is Johan Coetzee en sy Gearmax Skyline steeds die vleis in die BMW toebroodjie van Dion Joubert en Tony Diana. 'n Stryd waarin geen genade gegee of gevra word nie. Die buksie van die Boland, Serge Damsou en sy Toyota Sprinter het vir Dave Repsold in 'n soortgelyke motor kort op sy hakke. Maar Damsou is 'n meester en kwaai druk kan hom nie van stryk afbring nie. Steve Wonderkind Wyndham se Automatic Toyota Conquest kraai ook nog koning in die klein klasie, 'n motor wat al heelwat littekens van vorige wedrenne met Richard Sorensen en ander dra. En 2 rondes na die insident tussen Sarel van der Merwe en Terry Moss besluit die Ford dat hy nou genoeg gehad het. Dis 'n groot jammerte want Van der Merwe is bekend daarvoor dat hy altyd alles gee wat hy het. Die klas B-stryd is intussen in die guns van die BMW-paar Joubert en Diana beslis, terwyl 'n teleurgestelde Johan Coetzee se Skyline se asem ook begin opraak. Maar op die laaste ronde is daar nog opwinding. Ben Morgenrood kom by Terry Moss verby. Die oordeel aan die manier waarop Morgenrood die gaping al hoe groter maak, het hy geen nagevolge oog gehou van sy ekskursietjie in die veld nie. En dit wil ook lyk of die waagstuk met die keuse van die bande baie goed geslaag het. 'n Baie goeie algehele oorwinning dus vir Ben Morgenrood, sy eerste van die seisoen, terwyl Dion Joubert in klas B C4, Serge Damsou in klas C en Steve Wyndham in klas D. Die wegspringvolgorde vir die tweede skof word deur die uitslag van die eerste bepaal.
en sowel Michael Briggs as Sarel van der Merwe is terug in klas A, terwyl Pat Duckham en Richie Jude ook hulle probleme van die vorige skof opgelos het en terug is in klas C. Dis die uitsig na agter uit die Rothmans Audi van Terry Moss. Luister 'n bietjie na die versnelling, soos wat hy vir Morgenrood agterna sit. Moss is die keer vasbeslote om nie weer vir Morgenrood te laat wegkom nie. Albei van hulle se gunsteling renbaan is Kailani, maar deur die baie moeilike draai 3, wat net eenvoudig nie ophou nie, is nie een van hulle van plan om 'n duimskiet te gee nie. Die res van die veld stroom soos 'n hoëspoed sneltrein agter hulle aan, maar is eintlik die agterste pouvak waar die eerste toets kom. Van der Merwe en Briggs het vir Chris Aberdeen in hulle versiere, maar wie gaan die eerste aan die einde van die pouvak draai? Dis Moss wat aan die binnekant van Morgenrood verbyduik in 'n skitterend beplande manoeuvre waarvoor Morgenrood geen antwoord het nie. Eentjie terug in klas C, hernie Dave Repsold sy stryd met Serge Damsou, en ook hier word daar nie oor draaie onderhandel nie. Dit is Keith Carr wat vir Repsold aan sy nabye teenwoordigheid herinner. Intussen het Ben Morgenrood die stryd nog nie naastenby gewonne gegee nie, en dit is hoe dit sou lyk as 'n mens 'n passasier op die agterste plek was. In klas B is dit reeds 'n bekende gesig, die BMW motorsportpaar Dion Joubert en Tony Viana wat onversteurbaar hul oorwinningstog voortsit. Onversteurbaar mag dit dalk van buite af lyk, maar dis die gesig van 'n man wat teen 'n gemiddelde snelheid van meer as 150 km/h baie hard konsentreer. Klas D se voorloper is waarskynlik die man wat sake die maklikste van almal het. Steve Windham is byna onkeerbaar op pad na nog 'n klasoorwinning in sy outomaat Toyota Conquest. In die vierde ronde en die mens kan byna aanvoel dat dinge besig is om tot 'n klimaks te ontwikkel in klas A. Terry Moss het vir Ben Morgenrood kort op sake, maar Sarel van der Merwe is nie van plan om lank agter Morgenrood te sit nie. Dis Terry Moss vir wie hy lus is, en die superieure krag en spoed van die Sasol Ford neem vir van der Merwe tot in die tweede plek. Gaan hy dit weer op hierdie draai probeer? Van der Merwe was net nie naby genoeg aan Moss om by hom verby te kom nie, maar dit is gewis nie die laaste keer wat hy dit gaan probeer doen nie. Kom ons hou 'n bietjie hierdie stryd op. Moss klou soos 'n neep aan sy renlyn en gebruik die vierwielaandrywing van sy Audi tot sy maksimum voordeel. Van der Merwe het net agterwielaandrywing en hy moet hard konsentreer om die motor gladweg deur die draai te kry. Ben Morgenrood het waarskynlik die beste sitplek om hierdie nabytstryd dop te hou, en hy is ideaal geplaas om voordeel te trek uit enige fout wat die voorste twee mag begaan. Dis 'n stryd tussen drie legendes wat die skare op hulle voete het. En dis 'n stryd waarin daar net een oorwinnaar kan wees. Mens kan die spreekwoordelike kombers oor die drie gooi, want hierdie draai is die een wat bepaal hoe vinnig 'n mens die pouvak binne gaan, en dus hoe vinnig jy aan die einde van die pouvak sal wees. Sarel van der Merwe is ideaal geplaas om verby te kom. En dan die oomblik wat 'n mens heel hard laat vashou. Teen byna 300 km/h is dit asof die wêreld vir van der Merwe en Moss in 'n kakofonie van skreeuende bande, stof en bakwerkstukke ontplof. Geskokte toeskouers kan hulle oë nie glo as Sarel van der Merwe vir wat soos 'n ewigheid voel nie beweeg nie. Die Goldfields renbaan is vasgevang in die vraag, is hy nog daar? Dit is soos wat het gelyk het deur die oog van die reiscam agter in Terry Moss se Rothmans Audi. Van der Merwe het vinniger as Moss die pouvak binne gegaan en ook van sy glystroom gebruik gemaak om verby te kom. Of hulle, of wie dalk ook eerste aan mekaar geraak het, sal seker nooit bepaal kan word nie. Van der Merwe het beslis sy neus voor Moss gehad, want dan raak dit onduidelik presies waarom die Ford dwars voor die Audi ingeswaai het. Het hy ingedraai of is hy gestamp? Kom ons hoor wat het elkeen daaroor te sê.
we sort of stayed next to each other to use his lifting to the full extent. And when I thought I'd passed him, he started to touch me twice. The second time, he's put me off. So I think he was trying maybe to get too close. And he certainly turned me sideways and put me into the dirt and caused the accident. And I think it just proves that these cars are more dangerous than people think. You know, they come from lower formulas into this lot, and these are dangerous machines. The accident happened at 300 kilometers an hour, so you can't get more dangerous than that, I don't think. It could have been created by a bump. Maybe he thought he had passed me and started turning in. And when I saw he was going sideways, things happened very quickly from then on. I can't say that Sardo was to blame. I know that I didn't do anything purposefully, and I thought it just as a pure accident, really. Maar tussen al die drama deur gaan die wedren voort en is Dion Joubert steeds gemakkelijk voor in klas B. Johan Coetzee en sy Germax Skyline het intussen by Tony Viana verbygekom. Terwyl die toeskouers die stryd tussen Joubert en Coetzee dophou, is daar dalk 'n paar van hulle wat onthou dat Van der Merwe se motor in 'n area tot stilstand gekom het wat by die vorige geleentheid deur mense volgepak is. Slegs 3 weke voor die byeenkoms het die organiseerders besluit om die toeskouerversperring in daardie area terug te skuif omdat hulle dit as te gevaarlik beskou het. Ook die klas C motors jaag by die tekens van die Van der Merwe ongeluk verby. Serge Damsou het nog steeds vir Dave Repsold kortsanke. En hoe hard Dave Repsold ook al probeer, kan hy net eenvoudig nie daardie laaste greintjie spoed vind om by Damsou verby te kom. Kom ons hou hulle altyd dop. Op die laaste ronde is dit Ben Morgenrood wat die voortou na die Van der Merwe mas-insident oorgeneem het wat met Michael Briggs se Opel Calibra te kamp het. Maar daar is ongelukkig nie meer genoeg tyd vir Briggs oor nie. Hy kan nietemin baie tevrede voel met sy vertoning, terwyl Ben Morgenrood sy tweede oorwinning van die dag kan vier. Klas B se oorwinning is weer agter die naam van Dion Joubert, klas C weer agter die van Serge Damsou en in klas D was dit weer Steve Windham. Hoe voel Morgenrood oor die dag se gebeure? It's just a pity that these two cars had an accident. Else, I think the race could have been far more exciting the second heat than it turned out in the end. But I'm very pleased for Mazda and for my team and for myself. Maak gerus 'n aantekening dat ons vir u 'n langer weergawe van die dag se wedrenne. Former world champion and Le Mans winner Hans-Joachim Stuck takes on South Africa's top drivers. Stuck will be behind the wheel of the new Audi Quattro SP4 in its South African debut. Action and drama in practice.